Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hij is koning. Vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om, prys om, halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op dromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Goeiemôre, liewe familie en liewe vriende. Dis eintlik vir my wonderlike voorreg, al is het om sulke hartseer omstandighede om weer in die kerk te wees, en om die woord van die af te bring. Ons praat net nou binnen, ek is al so moeg om vir 'n kamera te preek. Dit is so groot voorreg om mense voor my te hê, en om op hierdie dag ook die troostboodskap van die Here te kan bring. Ek het net nou hier binnen ook gesê, dat ons troost mekaar vandag met die wonder van die opstanding van die Here. Kom ons bely elkeen ook vandag in ons harte, hier waar ons afskeid neem van iemand wat ons voor lief is, dat die Here het werklik opgestaan. En omdat hy werklik opgestaan het, is daar vir ons troos en is daar vir ons hoop. En omdat hy werklik opgestaan het, kan ons uitsien om mekaar ook weer in die hemels te kan sien. En mag dit ook vir julle as familie troos wees ook vandag. Ek wil graag hê, kom ons begin deur saam te bid. Almagtige God en Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg dat ons vandag in die huis kan wees. Here, op 'n besonderse manier die warmte van u teenwoordigheid te kan beleef. En Here Jesus, dankie dat ons u kan eer ook vandag as die opgestane Here. Here, ons hoor u woorde in Openbaring 1 wat sê, moenie bang wees nie. Kyk, ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. En ek dra die sleutels van die dood en die doderyk. Here, ek bid dat ons ook vandag sal beleef dat u deur u Gees vir ons troos sal bring. O Heilige Gees, ons bid dat u in besonder ook hierdie gesin en hierdie familie sy hart en sy lewens sal aanraak met u teenwoordigheid en u troos. Dat u hulle lewens ook sal vul met al die beloftes wat u vir ons gee. Dankie, o Gees, dat u vir ons as kinders van God beseël as ons u naam bely.
Heere, seën u en wees u self teenwoordig. Amen. Geliefdes, dit is vir ons een wonderlijke voorreg dat Suzanne vandaag hier is, Suzanne Stein. En sy gaan vir ons so drie liedere gaan sy sing, en ek wil sommer nou vir haar vra, sy gaan vir ons die eerste een sing. Suzanne, dit is baie lekker dat jy hier is, en dankie dat jy ook met jou talent vir ons troos kom bring. Dankie. Weer my God, as ek in eerbied wonder, en al die werke, elke dag aanskou. Die son, die maan, die aarde, sterre, wolke, hoe jy die dalke, dag so onderhou, dan moet ek jy, my redder en my God, hoe groot is jy, hoe groot is jy, wanneer die hele skepping klinkt het saam, o jylle keer, die grote naam. Ek sien die veld, die bosse berge vlaktes, ek hoor een fluister, grasse stroom, wind, o Heer, die sorg vir klein, vir groot, vir alles, en die sorg dag na dag vir my kind, dan moet ek jy, my redder en my God, hoe groot is jy, hoe groot is jy, wanneer jy van al die grootste werke, jy laat ons bid, Heer, dat jy ryk mag kom, en kom jy weer, in eerlikheid op wolke, mag jy volkome, niet jy eiendom, dan moet ek jy, my redder, wanneer die hele skepping klinkt het saam, o jylle keer, die grote naam, o jylle keer, die grote naam. Jo, baie dankie, dit was besonders mooi. Hoorie so, dit is net so'n stukkie inlichting met die lied, O Heer my God. Dit is die lied wat in die meeste tale in die wereld vertaal is, van alle liedere. Hy is letterlik in al die wereldtale omtrent is hy vertaal. So ek is nogal oortuig, dit is een van die liedere wat ons verseker in die hemel ook eendag gaan saam sing. Prachtige lied. Geliefdes, weet jy, ek wil vandag met die deel Psalm 139. Dit is een van my geliefde psalms. Dit is een psalm wat ek al baie keer gebruik het ook en lees vir mense as hulle babiekie gebore is. En dit is ook een psalm wat mens kan lees by begrafnis, as mens afskeid neem, as mens... So dit is een psalm vir die begin van die lewe en ook aan die einde van die lewe. En ek lees hom graag vir julle, Psalm 139, vir die koorleier van David, 'n psalm.
Here, u sien dwars deur my, u ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar's nog nie 'n woord op my tong nie, of u Here weet wat het gaan wees. U omsluit my van alle kante, u neem my in besit. Die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is u daar, of gaan lê ek in die doderyk, is u ook daar. Vlieg ek na die ooste, of gaan ek, woon ek in die verre weste, ook daar lei u hand my, hou u regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom my om 'n nag te verander, maar vir u is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos lig. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse aan mekaar geweef. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Ons lees tot sover. Ek dink hierdie vers 16 is eintlik vreeslik kosbaar, as mens so ook aan die einde kom van iemand se lewe wat jy voorlief is. Vers 16 sê, u het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Geliefdes, weet jy, toe ek 'n klein seentjie was in my ouma se huis en haar sitkamer, soos in baie ander huise, het daar 'n portret gehang van die breë weg en die smal weg. Nee. Nou die ding het my verskriklik bang gemaak, seker nou omdat ek nou ook my half stouterig altyd was, maar die ding wat my bang gemaak het van hierdie portret, was, ek weet nie of julle kan onthou nie, in die middel het hy so oog gehad. Nee. En as jy nou klein is, dan voel het vir jou compleet, oral waar jy loop in daai vertrek, loer daai oog vir jou. Nee, hy sien alles wat jy doen. Nou weet julle, dis amper of Dawid in die eerste klompie verse so belewenis ervaar, dat hy beleef, dat hy beleef skielik intens God se teenwoordigheid in sy lewe. En hy beleef God se betrokkenheid in sy lewe, en aanvanklik, weet julle, maak dit hom bietjie ongemaklik, maak dit hom bang. Want hy sê, of hy sit en of hy staan, die Here weet alles, hy weet wat in sy gedagtes ingaan. En nou lyk dit amper of Dawid wonder, hoekom kyk die Here so vir my? Wat is die doel van die Here? En aanvanklik voel het, lyk het of Dawid voel, maar die Here kyk dalk met 'n kritiese oog na sy lewe. Om fout te vind, om te veroordeel, miskien te straf. En ek dink dis hoe baie keer van ons God se teenwoordigheid beleef, en hoe baie mense God sien, is dat God is iemand wat na ons kyk om
te kritiseer, om fout te vind. En dit maak David aanvankelijk ongemakkelijk. Weet jy, maar dan kyk hy mooi en besef hy, hoe is die Heere regtig bezig om na hom te kijken? Van wanneer af kyk die Heere na hom? En dan al hier van vers 13 af, besef David, dat God kyk nie na hom om te veroordeel. Die oog waarmee God na hom kyk, is die oog van een liefdevolle skepper, Vader God. Dit is die oog van God wat met verwondering al naar David gekyk het, nog voordat hij geboren is. Wat betrokken was die oomblik toe seldeling plaasgevind het tijdens bevruchting. Toe het God al met verwondering gekyk. En God het niet net gekyk as 'n toeskouer nie. God was actief betrokken in die proces wat plaasgevind. En daarom kan David sê, en is nie, hy is nie vermakerig of voortvarend as hy dit sê, nie, hy sê, hy het my op een wonderbaarlike wijze geskep. Hy sê ook iets daarvan in Psalm 8, as hy sê, hy het my net een bykie minder as die hemelse wese gemaakt, want hy weet, God was in hierdie proces betrokken. Die man gaan hy nog verder in sy ontdekkingsreis met Godse betrokkenheid in sy leven. En hy maak een ongelooflike ontdekking en hy sê, maar weet jy, God is nie net betrokken geweest van die oomblik wat ek geskep is nie. My leven, my levensdae was al in sy boek opgeskryf, lang voordat ek gebore is. Lang voordat hy gebore is, het God al geweet dat daar iemand soos David sou wees. Wat een ongelooflike gedachte, ook vir jou en vir my. Wat een ongelooflike gedachte as ons ook vandag van Koos kom afskeid neem. Weet jy, lang voordat Koos gebore is, het die Heere reeds geweet dat hy, dat daar iemand soos Koos gaan wees. Het hy hem by die naam geken. So het die Heere geweet dat iewers op die pad gaan hy op jou verlief raak. En gaan hierdie liefde uitloop op iets permanents. Het hy julle kinders en die skoonkinders en die kleinkinders reeds geken. Wat 'n wonderlike gedachte om te besef dat die Heere so intens ook in ons levens betrokken is. Ja, die Heere gee vir ons vrye keuse. Die Heere laat ons soms toe om foute te maak. Maar toch is die Heere met ons levens op pad. Wat een wonderlijke gedachte om te besef, dat die Heere het vir elkeen van ons wat vanoggend hier sit, drome en ideale. Hy het nie net een plan nie. Hy het een droom vir jou en my lewe. Drome om te verwesenlik. Weet jy, ek wonder hoe troos een mens, mense wat nie in die Heere glo nie, hoe troos een mens, een geharde atheïs se familie, hoe troos atheïs te mekaar, want uiteindelik, as mens nie in die Heere glo nie, dan glo mens dat die lewe is die produk van een biologische proces. Dat is al wat het is. Niks meer. Weet jy, jy glo, jy moet glo, dat die lewe
is een klomp toevallighede wat plaasvind. En uiteindelik moet jy glo dat toeval en die noodlot die laaste sê oor mense lewe het. Hoe troos mens mekaar as dit jou siening van die lewe is? Weet jy, broer en sister, ons weet vandag en uit hierdie psalm sien ons, ek en jy is nie die product van een biologische proces nie. Ons is elkeen die unieke product van een Skepper, Vader, God. En toeval heers nie oor ons leven nie. Godse beskikking het die laaste sê oor ons levens. Julle geliefdes, ek weet allemaal van ons sit met vraag na Koos se dood, want dit het so sleg gegaan, dit het verlang so sleg gegaan, en toe dit net so begin lyk of het beter gaan. Ons het regtig begin glo dat hy dit gaan maak. En toe skielik, toe is hy van ons weggevat. Met julle vandag kan ek vir julle die versekering gee. Dit was nie toeval nie. Want net soos die Here betrokke was die dag toe Koos gevorm is, so is die Here ook betrokke by die dag wat ons sterf. En die woord sê vir ons, dat die dood van een van sy dienaars is vir die Here geen geringe saak. In Openbaring 1 kry ons 'n prentjie van die Here Jesus, en sien ons om, dat het hy is, na die opstanding, wat die sleutels dra van die dood en die doderheid. Julle in die liefdevolle beskikking van God kan ek vandag vir julle versekering gee. Sal julle troos vind. Julle, dit gaan nie outomaties al julle vrae beantwoord nie. Maar uiteindelik gaan julle daarin ook troos vind, dat die een wat beskik oor ons levens, die een wat oor Koos se lewe beskik het, is die een wat vir hom liewer is as enige mens op aarde. Is die Vader wat sy seun laat sterf het. Is die seun wat sy lewe gegee het. Dis die een wat beskik oor ons levens, oor lewe en oor dood. En daarom kan ons weet, kan ons vashou aan die belofte van Romeine 8, wat sê, niks kan ons skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus is nie. Geliefdes, weet julle, op 'n stadium het ek gesê, is Dawid eintlik bang vir Godse teenwoordigheid? Maar uiteindelik as hy besef met watter liefde God in sy lewe betrokke is, dan sluit Dawid hierdie psalm op 'n wonderbaarlike manier af. En hy sê vir die Here, deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my siel, sien toch my onrus raak, kyk ek of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Wat kom sê hy vir die Here eintlik? As hy weet met watter liefde God in sy lewe betrokke is, dan sê hy vir die Here, Here, kom deurgrond my, kom nog meer, raak nog meer betrokke, lei my op die regte pad, lei my in die volle waarheid, want ek vertrou.
Weet die broer en sister, ek denk dit behoort ook vandaag ons gebed vir onszelf te wees. Dis moes snaaks wat die dood van een geliefde aan ons doen. Behalwe dat het ons hartseer maak. Herinner dit ons skielik aan ons eie sterflikheid. As iemand na by jou dood gaan, dan word een mens gedwing om amper op een filosofische wijze naar jou eie leven te kijken en te besef dat de graf is deel van my prentje. Misschien nie vandag nie, misschien nie morgen nie. En weet julle, die gedachte moet ons nie bang maak nie, maar het moet ons naar God toe drijf, dat ons hierdie gebed bid, deurgrond my, o God, deurgrond my hart. Geliefdes, ek wil afsluit. Weet die vers 17 en 18 is vir my een van die mooiste gedeeltes in die hele psalmbind. Luister hoe beskryf David Godse betrokkenheid. Hy sê, hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle sou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is, en luister nou, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Liewe broer en suster, hier waar ons afskeid neem, hier waar ons groet, mag ons elkeen opnuut bewus raak van God se liefdevolle betrokkenheid in ons leven. God is betrokken, nie om te oordeel of te kritiseer nie. God is betrokken omdat hy vir jou en vir my onverklaarbaar lief is. Amen. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir hierdie wonderlike stuk uit die woord uit. En dankie Here dat ek weet dat u ook vir ons vandag, besonder vir Judy en vir die kinders, wil troos en wil bemoedig. Here, u is betrokken. En toeval is nie deel van ons leven nie. Here, u beskik en u beskik in liefde. En omdat u in liefde beskik, kan ons in u liefde vrede vind. Amen. Geliefdes, ek wil, voordat ek geleentheid gee vir die bedankings, vir Elgar geleentheid gee vir die bedankings, wil ek vra dat Suzanne vir ons weer sal sing, sy gaan Koos Du Plessis sy gebed sing, nee. Baie dankie. Laat my nooit die grond verlaat nie, laat my in die skadu bly, gee dat elke aard se vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my, en elke afdraai paadjie ken ek. Dit hier die laaste maal, elke dag is een gedachte, en elke kamer net geheer,
aardse droom van rijkdom en roem. Net een skade teen die meer. En wat ek is, is net genade. En wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na die water van rus. Lei my hier vandag daarin. En wat ek is, is met genade. En wat ek het, is net geleen. Geliefdes, voor ek vir Helga het geleentheid gee om die bedankings te doen, wil ek net so reëling tref. As hy klaar die bedankings gedoen het, gaan ons na so PowerPoint kyk, en nou het hulle gesê, Marley het vir my gesê, hy hou op een stadium op, en dan my nie dink is verby nie, dan hy gaan weer so'n bietjie aan, nee. So, kyk net daarna, en dan, as alles klaar is, sal ek opstaan, en dan sal Suzanne ook voorin toe kom, en dan wil ek, die familie moet net vir ons so bly sit, en ons ander staan op, sy gaan dan een seënbede vir hulle sing, en ek dink ons wil graag ook ons beste wense en ons troos deur middel van een seënbedgebed vir julle dan gee. Ons staan op en ons bid dan ook vir hulle die seën van die Here toe. Maar so, dis heel aan die einde. Helgard, maar baie dankie. En ek wil nou, jy weet nie, niemand bedank gewoonlik jou oor die bedankings doen nie. Ek, die dominee se werk is om dit te doen. So ek bedank vir jou, dankie dat jy die moed het om dit te doen, en ons gee graag vir jou geleentheid. Dankie dominee. Julle gaan maar bietjie my moet help hier so. Vir die wêreld was hy 'n pa. Maar vir ons was hy die wêreld. Dit is vir my 'n groot voorreg om die bedankings namens my ma en ons kinders te doen. Ek wil net sê dankie vir al die boodskappe, die oproepe, die gebede. Dit het ons baie gedra in hierdie moeilike tyd. Ek wil 'n spesiale dank sê aan die dokters by die medikliniek, die ICU personeel, wat my pa so mooi besorg het, en vir die geleentheid om hom elke dag te gaan besoek. My ma kon elke dag gaan, ek en wil hulle met in die aande beurte gemaak om te gaan, dit was vir ons 'n groot voorreg. Af Bob Harry Smit, ek wil vir julle sê baie dankie, spesiale dank aan Tracy, wat het vir my so makkelijk gemaakt het, toe ek om die reëlings te tref. Dan dominee de Boa, baie baie dankie vir gister, het waardeer het regtig. Dominee Richie, ek kan nie vir jou genoeg sê, dankie vir vandagse boodskap en vandagse diens nie, ek waardeer het regtig baie. Suzanne, Stein, dankie, so voorreg om jou hier te hê, ek waardeer het. Dan oom Jannie, wat die opname doen, baie dankie oom Jannie. Dan vir die regmaak van die kerk, oom Louis en Tannie Marie, baie baie dankie. Dan my ma net vir al die dames wat met alles help. Gister te kos, vandag my ma bystaan daar by die huis. Vir my ma, ek wil niemand uitsonder nie, ek wil net julle almal weet wie julle, ek wil net vir julle sê baie baie dankie vir al die dames.
Dan om Fien en om Frans en Robbie, dank je veel hulp bij die graf wat jullie ons vaak en Helen bijgestaan het. Om Frans, dank je, sonder jy en om Fien, so ons nie die mates en niks geweet het nie, so baie baie dankie. En dan Willem en Nanny, baie dankie dat ons pa op dan boekieskoop kon begrawe. En dankie vir al die reëlings en die mooie skoonmaak en alles rondom dit. Nanny, dankie vir die mooie kusryker. Pa was so lief vir sy vetplantjies, baie dankie. Dan my pa en my ma se familie, baie baie dankie vir julle bystand. Hy was bitter baie lief vir julle. OK, hier kom nou die moeilike deel. Willem, Nanny, Sunay, Marley en Jaco. Dankie vir alles wat julle die afgelope tyd vir ma gedoen het en wat vir haar makliker gemaak het. Ek wil 'n spesiale dank vir my broer. Wat elke dag saam my pa geboer het. Dankie Willem. Nanny en Sunay, dankie dat julle ma so mooi bygestaan het met die kos en die reëlings, die water, Nanny, die alles wat jy gedoen het. En dan wil ek vir my pa se vriende sê, baie baie dankie. My pa het goeie vriende gehad. Julle het die lewe vir hom lekker gemaak. OK. Nou, kyk dan die Jesus skryf mooi woorde hier, maar ek gaan dit nou so lees ook. Woorde ontbreek my as dit by ma Judy kom. Daarom wil ons as kinders vir ma sê, baie dankie vir alles. Dankie vir die ma wat ma vir ons is. En dankie vir die vrou wat ma vir pa was. Hy was erg baie lief vir ma. Dan wil ek al die dank aan ons Hemelse Vader. Almal vra vir my, jy weet, sê altyd sterkte en hoe voel jy? Ja, my hart is seer, ons hele familie se hart is seer. Maar een ding waaroor ek bitter gelukkig is, ons is as familie is so geseend en so dankbaar vir die pa wat ons gehad het. So die seer gaan lank daar wees, maar daar is nou regrets. Ons kon nie vra vir 'n beter pa nie. As ons net in sy voetspore kan volg, dan weet ek sal dit met ons goed gaan. Ek hoop nou nie ek het iemand vergeet nie, dankie julle. Dankie Elgard. The older I get, the more I think. You only get a minute, better live while you're in it, 'cause it's gone in a blink. And the older I get, the truer it is. It's the people you love, not the money and stuff, that makes you rich. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get, the fewer friends I have. But you don't need a lot when the ones that you've got have always got your back.
And the older I get, the better I am. And knowing when to give and when to just not give a damn. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get. I don't mind all the lines from all the times I've laughed and cried. Souvenirs and little signs of the life I've lived. The older I get, the longer I pray. I don't know why, I guess that I got more to say. And the older I get, the more thankful I feel for the life I've had and all the life I'm living still. Gone in a blink. And the older I get, the truer it is. It's the people you love, not the money and stuff, that makes you rich. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get, the fewer friends I have. But you don't need a lot when the ones that you've got have always got your back. And the older I get, better I am. And knowing when to give and when to just not give a damn. And if they found a fountain of youth, I wouldn't drink a drop, and that's the truth. Funny how it feels, I'm just getting to my best years yet. The older I get. Thank you.
all the times I've laughed and cried. Souvenirs and little signs of the life I've lived. The older I get, the longer I pray. I don't know why, I guess that I've got more to say. And the older I get, the more thankful I feel for the life I've had and all the life I'm living still. Jou gaat wel net nog iets sê. Geliefdes, kom ons sê ons troos woorde met de seënbede. Ons vra dat kom die familie bly sit en ons staan op en as Susan vir ons sing, dan spreek ons ook hierdie boodskap oor hierdie familie uit, die troos van die Heer. Heer, seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Amen.
Amen. Liefdes, kom ons gee vir die familie geleentheid om die kerkgebou eerste te verlaat. En onthou, rou is 'n lang pad. En moenie net vir die eerste paar weke betrokke wees nie. Stap die pad met hulle entheid saam. Sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde voor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om altijd zal blij staan. Hij beschermt elke mens wat in geloof naar om toe gaat. Hij is ons schuiling, hij is ons wapen, hij heeft die vijand reeds verstaan. Hij is die rots wat hier bestaat. Loof om prijs om halleluja. Loof om prijs om lied, hef jou handen op na boel, blaas